Onthou jy toe sy vir jou opgestaan het en by jou gestaan het toe die wêreld teen jou was? Onthou jy hoe sy vir jou kosblikke gepak het vir skool? Onthou jy toe sy jou in jou bed gesit het en jou naggesoen het en al daai lekker herinneringe van toe jy kind was? Onthou jy toe sy jou oor Jesus geleer het? Onthou jy toe sy vir jou storieboek gelees het en vir jou al die stories van haar kinderdae vertel het? Onthou jy toe sy daar vir jou was in jou moeilikste dae, toe sy die enigste persoon was wat in jou geglo het, toe jy nie eens in jouself geglo het nie? Onthou jy al die kere wat sy jou gehelp het met jou huiswerk? Onthou jy toe sy opgedag het en kom kyk het na jou sport, kultuur of akademie geleenthede waaraan jy deelgeneem het? Goeiemôre by Fokus Deo. Dankie dat jy inskakel en die tyd vat om saam met ons in te skakel. Dis Moedersdag en ons dink vandag aan ons moeders. Nou wil ek jou iets vra. Wat is die eerste ding wat jy onthou van jou ma? Jou eerste gedagte, eerste herinnering van jou ma? Eerste ding wat ek onthou is, ek was baie klein, weet nie hoe oud nie, maar ek was in die bad. My ma daar in die badkamer saam gesit vir my en wag om uit te klim. Toe ek uitklim, toe maak sy my so styf toe in so 'n handdoekie en toe hou sy my vas en toe ek daar uit opstaan, toe is ek droog. So sy het my vasgehou totdat ek droog is. En jare later, ek kry nog steeds haar handdoek in haar huis. Toe sien ek haar handdoek is net so klein. Toe besef ek hoe klein moes ek gewees het toe sy dit gedoen het. Ja, ek onthou waar ek op my ma se skoot sit. Ons ry in die kar en ek sit op my ma se skoot. Nou, 'n kind begin maar onthou wanneer hy kan begin praat. So, ek weet nie hoe oud ek was nie, maar begin praat en dis wat ek van my ma onthou. Maar nou wil ek jou iets vra. Wat is jou ma se naam? My ma se naam is Mattie en my skoonma is Colleen. Hulle albei leef nog en ons is so dankbaar vir die Here. As jou ma nog leef, wil jy nie jou ma se naam en van net sommer daar in die comment insit daar van YouTube of Facebook en ons gaan hierdie week vir jou ma bid. Ons het 'n gebedsgroep en ons wil graag vir haar bid. So sit haar naam in, dan gaan ons vir haar bid. Ons het vanoggend, is ons nou ver van almal af en ons sou baie graag vir elke ma 'n roos wil gee. Ons sou graag vir ons ma se roos wil gee, blomme wil gee, maar ons is ook ver van hulle af. Maar vanoggend wil ons net vir elke ma en vir elke vrou, vanoggend wil ons vir jou 'n roos gee. Sê jy is spesiaal. Ons dink aan jou. Ons sal graag vir jou dit persoonlik wil gee. Ons sal dalk opmaak later in die jaar hê. Maar vanoggend wil ons net vir elke vrou 'n roos gee en sê, ons dink aan jou, jy's spesiaal, ons is lief vir jou. Jy moet weet, jy's spesiaal nie net vir ons nie, maar ook vir God. Amen. Kom ons gaan saam bid. Gee my jou hand. Kom ons gaan saam bid vir elke vrou. Net daar jy is, weet nie 'n oomblik net jou oë sluit en as jou ma naby is, dalk net haar hand vashou en ons gaan vir haar bid. Jesus, dankie dat jy ons ma se liefhet. Dankie dat jy vir ons 'n ma gegee het. En ons wil vanmôre vir al die ma's bid dat u seën en die guns oor hulle sal wees. Maar so bid ons ook vir elke vrou vandag. Dat hy elke vrou sal bewaar en sal beskerm. Dat hulle weet dat hulle 'n spesiale plek vir God het. En dankie dat u hulle lewens herstel het. En dankie vir dit wat u doen in hulle lewe. In die naam van Jesus. Amen. Nou weet jy, die wêreld wil vrouens misbruik. En die wêreld wil vrouens afdruk op 'n plek sit. En die duiwel wil hulle lewens vernietig. En ek dink juist dit wat gebeur het van die begin af. Maar God kom, Jesus kom en hy herstel vrouens. Hy herstel hulle in hulle plek waar hulle moet wees, 'n ereplek. En as jy in die Bybel gaan kyk hoeveel tyd het Jesus saam met vrouens spandeer en genesing in hulle lewens gebring en hulle nie veroordeel nie en hulle herstel. En vanmôre wil ons 'n liedjie sing vir al die Martas en die Marias. Jy weet, Martha Maria wat by die voete van Jesus kom sit het. En ons gaan nou luister na Piet en Alicia wat hierdie liedjie net saam sing. En 'n liedjie wat net sê, maar kom sit net hier by my. Jesus wat elke vrou uitnooi en sê, kom sit hier by my. Ek gaan vanmôre preek oor Jesus se ma. So kry jou Bybel reg. Ons gaan begin lees daar uit Lukas 1 uit. Kom ons luister na Piet en Alicia.
what you do. But can't you see I want you? Mary, Mary, here you're sitting at my feet, listening, listening so deep. Few things are required, indeed only one. So here I am, come and sit with me and hear from my heart. I love you. I made you. Don't worry. Just choose me. Choose intimacy. Martha, Martha, I see the longing in your heart, but still you worry and draw away. Mary, Mary, I see the longing in your heart, and this you chose carefully. Few things are required, indeed only one. So here I am, come and sit with me and hear from my heart. I love you. I made you. Don't worry. Just choose me. Choose intimacy. Choose intimacy. Baie dankie vir 'n baie mooi lied daar, en eintlik ons almal moet soos Maria wees wat by die voete van Jesus gaan sit, en Jesus nooi ons uit om verhouding met hom te bou. Baie dankie dat jy die tyd vat om saam te luister vanmôre. Nou wil ek jou guns vra, wil jy nie daaronder subscribe, daar op die video, jy moet die like doen, my kinders, en jy moet die klokkie lei. So baie dankie vir my vrou en 2 dogters wat ons help met hierdie opname, met die span hierso. Die kerk is leeg, maar ek is daar by jou. Ek is daar saam met jou. Nou, ek kan jou nie sien nie, maar jy kan my sien. En dankie dat julle as gesin, as familie, of al is jy net alleen, vanmôre na die boodskap luister. Nou, dis Moedersdag, en ek wil hierdie roos net hier sit, laat almal weet, dat God jou lief het, en hy vir jou roos wil gee, en dat God se goedheid oor jou is. Nou, kom ons vat ons Bybels, en ons blaai daar na Lukas 1 toe, want ek wil vanmôre met jou praat oor Jesus se ma. Nou, ons praat nie baie oor haar nie, maar ek dink ons kan baie goed leer van haar. Nou, Lukas 1, dan lees ons die eerste keer van Maria, waar sy in die tempel was. Nou, dis baie mooi, ek sien hierdie kerk, sien ek baie ma's wat die Here dien. Baie ma's wat kerk toe kom, baie ma's wat moeite doen om hulle kinders in die kerk te hê. En as dit dalk vir die ma's was, sou die hele dorp se kerke vol wees, want die ma's wil die Here dien. Die ma's weet hoe belangrik is dat hulle kinders by die Here sal uitkom. Ek kan onthou my ma, omdat sy het gewerk vir die kerk, hoe sy koeksisters gebak het en koeke gebak het en die sisters gewerk het van die sonnaskool. Vandat ek kan onthou, was ons deel van die kerk gewees.
en my ma wat lief is om te bid, en ek wil sê dankie vir al die ma's. Nou Maria, ons lees van haar waar sy in die tempel is, en die engel kom, en die engel praat met haar, en die engel groet haar, en dan is sy verwonderd oor hierdie groet, en die engel sê vir haar, moenie bang wees nie. Hy sê, en jy gaan 'n seun hê, en hy gaan koning wees, jy moet hom Jesus noem, en dan's Maria, nie ongelowig nie, Maria vra nie, maar Here gee my 'n teken, hoe weet ek dit die waarheid gaan wees nie? Maria vra, maar hoe gaan dit wees, want ek het nie 'n man nie. Verduidelik vir my wat met my gaan gebeur. En dan sê die engel vir haar, dat die Heilige Gees oor haar gaan kom, en die Heilige Gees gaan bevrug, en sy gaan swanger word. En dan lees ons vers 37, Lukas 1 vers 37, waar die engel vir haar sê, niks is vir God onmoontlik nie. En Maria sê toe, ek is tot beskikking van die Here, laat met my gebeur wat u gesê het. En toe die engel van haar weggegaan. Weet wat, dis die eerste les wat ons van Maria kan leer. Maria wat sê, ek is tot die beskikking, ek is tot beskikking van die woord van die Here. Laat met my gebeur wat u gesê het. Met ander woorde, laat die woord hier binne in my begin werk. En dis presies wat met haar gebeur het. Die woord wat haar bevrug, en die woord wat hier binne in haar kom werk, en dit begin groei hier binne in haar. Dis wat ons kan leer, dat God se woord werk van binne af. Geloof kom van binne af, genesing kom van binne af, vergifnis kom van binne af. Dit wat jy beleef in die lewe, kom hier van binne af, en God se woord wat binne in jou moet wees. Daarom is dit belangrik, dat jy God se woord sal ken, en dit in jou sal kom, en dit laat groei hier binne in jou. Nou ek dink Maria, toe sy gesê het, Here laat dit my gebeur, het sy dalk nie besef alles wat gaan gebeur nie. As jy daaraan dink, sy moes eers Josef in die oë kyk. En wat wonderlik is dat God met Josef praat. En maas, baie keer, laat toe dat God met jou man praat. God sal met hom praat, as jy doen wat die Here sê, God sal met hom werk. En Maria wat na Bethlehem toe moet gaan, en nou moet sy geboorte gee, en daar is geen herberg, niks beskikbaar nie, en sy gee geboorte in 'n stal, Jesus wat hier in 'n stal gebore is. En die volgende oomblik is daar skaapwagters by hulle vereer Jesus, hulle prys die Here. Die Bybel vertel, toe hulle die gebruik is om die besnydenis, hulle vat Jesus na die tempel toe, daar kom die profetes Anna en Simeon, hulle verheerlik Jesus, hulle bring lof aan Jesus, en Anna wat profeteer en sê dat dit wat met Jesus gaan gebeur, en sê van Maria, dat jy by die kruis gaan staan, en dit gaan soos 'n dolk deur jou hart wees, dit wat met jou seun gaan gebeur. My hartseer is, as jy dalk jou kind aan die dood afgestaan het, is dit jy soos 'n dolk wat hier in jou hart is, wat deur jou hart is. En weet jy, Maria, daarna kom die wyse manne, hulle bring wierook en mirre en goud, en dan moet hulle vlug vir hulle lewens. Herodes wat al die seentjies wil doodmaak, ja, en ek dink, hulle is die eerste martelaars, vir Jesus, hulle sterf vir Jesus, hulle vlug Egipte toe, en dan kom hulle terug, hulle bly in Kapernaum, en dan eendag, dan moet hulle tempel toe gaan. Maar ons leer by Maria, wat Maria net kom en sê, Here, laat met my gebeur. Nou weet jy, die Bybel praat 'n ding, die wet kom, en Moses gee die wet, en hy sê, eer jou vader en jou moeder, sodat jy lang kan leef. Jesus kom, en dan kom hy, en hy verwys na hierdie wet, en hy sê, eer jou vader en jou moeder. Ja, Paulus kom in Efesiërs 6 vers 2, dan sê hy, eer jou vader en jou moeder, is 'n baie belangrike gebod, en daar's nog 'n belofte by, en die belofte is dat dit met jou goed sal gaan, en jy lank sal lewe. En dan sê Paulus, luister, dis wat ons moet doen. Paulus skryf van 'n gemeente van Efesiërs wat glad nie die Here geken het nie, hulle tot bekering gekom, en dan leer hy hulle hoe om te leef. En dan die belangrike ding is, hy sê, eer jou vader en jou moeder. Daai eer beteken, ek's dankbaar teenoor jou. Daai eer beteken, ek luister vir jou. Daai eer beteken, ek ag jou hoog. Daai eer beteken, ek kom staan onder jou, en ek eer jou, ek vereer jou, ek hef jou op. Jy's belangriker as ek. Jy's belangrik hier in my lewe.
Nou, Stefan Joubert skryf, hy sê, jy het 'n ewige dankbaarheid teenoor jou ouers, want dis hulle gene wat gemaak het dat jy kan lewe. Dis hulle gene wat maak dat jy kan dink en dat jy slim kan wees. En kan ek dit sê, jy is baie slimmer as wat jy dink. En dis baie keer net 'n bietjie luigheid, maar dankbaar vir jou pa en ma, vir die gene, dankbaar vir jou ma. Weet jy hoe het God ons gemaak, ons mens gemaak? Dat jy is afhanklik van 'n mens. Daai eerste paar jaar is jy afhanklik van 'n mens. Jy is afhanklik van jou ma. Ja, iemand moet jou boude afvee, iemand moet jou kombers om jou sit, moet jou warm hou, iemand moet jou voed. En jou moeder wat dit doen, jy is afhanklik, self Jesus, hy moes dit doen. En dan sê Spreuke 23 vers 22, hy sê, wees gehoorsaam aan jou vader en moeder, en want jy is hulle kind, moet hulle nie verag as hulle oud geword het nie. En dit is die groot hartseer, baie keer ou mense wat alleen sit, die ou mense vir watter rede ook al. Maar kan ek jou goeie raad gee, wil jy jou liefde aan jou ma bewys, verras bietjie jou ma, klim in die kar, ry daar na haar toe, en verras haar, jy kan dit dalk nie nou doen nie, maar na die lockdown. Jy kan haar 'n boodskap stuur, jy kan haar bel, jy kan iets vir haar stuur. 'n Ouer word verras, beleef liefde, wanneer hulle kinders hulle net verras. Ja, bel bietjie jou pa en ma meer, bel hulle meer kontak met hulle, terwyl hulle nog hier saam met jou is. En weet jy, Jesus het hierdie voorbeeld nagekom. Hy het vir ons die voorbeeld gewys, hy het hierdie gebod gehou, hy het sy pa en ma geëer, hy was al onderdanig, en hy het die belofte beleef. Nou lees ons in Lukas 2, as jy net omlaai daar na Lukas 2 toe, dan lees ons dat hulle na Jerusalem toe gaan, soos wat die gebruik was, met Paasfees, en hulle is weer terug op pad huis toe, en na 3 dae kom hulle agter, Jesus is nie by hulle nie, hulle het gedink, Jesus speel met al sy maatjies en met die ander familie, en nou draai hulle om, hulle gaan terug Jerusalem toe, en hulle begin soek na hom. Nou dink 'n oomblik as jou kind moet wegraak. Jou kind moet weg wees en jy begin soek. En hulle soek oral waar hulle was. En dan gaan hulle kry hom in die tempel. Dan wonder ek, hoeveel van ons ouers sal ons by die kerk gaan soek? En hulle kry Jesus daar en dan sê Maria vir hom, maar hoekom doen jy dit aan my, aan ons? Hoekom doen jy dit aan my en met jou pa? Dis vreeslik. En ek dink, hulle kon ook die nag nie eers slaap nie, die benoudheid wat in hulle hart is oor Jesus. En Jesus sê, weet jy dan nie dat ek in die huis van my vader moet wees nie. Maar dan lees ons so mooi in Lukas 2 vers 51. En hy toe saam met hulle na Nasaret toe teruggegaan. En hy was aan hulle onderdanig. Sy moeder het al hierdie dinge in haar hart bewaar. Weet jy maar, jy hoef nie alles vir almal te vertel nie. Maar Maria het iets in haar hart bewaar, sy het iets van Jesus gesien. In vers 52 word die opdrag, word die belofte nou waar. En Jesus het verstandelik en liggaamlik gegroei in guns by God en die mens toegeneem. Weet jy, mense hou nie van rebelle nie. Ons jong mense dink baie keer, ek moet anders wees, ek moet rebels wees en ek moet myself wees. Weet jy, mense hou eintlik daarvan as hulle kan sien, jy luister vir jou pa en jou ma. En hy het toegeneem in guns, by God en die mens, omdat hy onderdanig aan sy ouers was. En ek wil jou aanmoedig om vir jou pa en ma te luister. Hierdie gebod ook in hulle lewe te hê, in jou lewe te hê, en dan vir jou pa en ma te luister. Jy moet onthou, jy gaan eendag ook 'n pa en ma wees. En dit wat jy dalk saai in jou lewe, wil ek die regte goed saai, om eendag die regte goed te kan oes in my lewe. Hoor wat sê die Bybel verder, in Spreuke 1 vers 8, dan sê hy, my seun, jy moet luister na die onderrig van jou vader jou gee. Jy moet luister na daai onderrig, en dan sê hy, moenie wat jou ma jou leer verontagsaam nie. En ek dink baie keer maak jong mense die fout, maar my ma kan my niks meer leer nie. Jy weet, my pa, wat se onderrig kan hy gee in hierdie lewe waar ons leef? Maar jy vergeet baie keer, jou ma was ook 'n tiener gewees. Jou ma het ook groepsdruk beleef. Jou ma het ook gewonder, moet ek hierdie klere aantrek? Is dit al klere wat ek het? Raai wat, jou ma het ook gewens hy het ander skoene. Jou ma het ook dalk met iemand uitgegaan, was dalk ook verlief gewees. Jou ma moes ook skool toe gaan, moes ook gaan leer het. Moes ook seker gedoen. Hulle moes ook take in die huis hê. Hulle moes ook leer. Ja, hulle het dalk nou nie 'n selfoon gehad nie, hulle het nie die TV gehad nie, hulle het nie die social media wat ons vandag het nie, maar hulle het ook
mense gehad, hulle was nie net alleen gewees nie. So jou ma, jy kan baie goed by jou ma leer. Jou ma moes ook maar vir werk gaan soek, jou ma moes ook dissipline hê. So jy kan leer by jou pa en jou ma, kan jy leer. Hoor hoe mooi sê Spreuke 29 vers 15. Hy sê 'n pak sla en 'n teregwysing bring wysheid. Nou jong mense dink baie keer, "Oeg, ek is wys, ek is slim." Maar laat bietjie dat jou ma jou teregwys, jou pa jou teregwys. Dan bring dit wysheid. En dan sê hy die skrif verder, 'n kind wat sonder dissipline groot word, steek sy moeder in die skande. En baie keer dan dink ek, as jy so optree, het jou ma jou so geleer. Is dit wat jou ma jou geleer het? As jy geen dissipline het nie, dan maak jy jou ouers hartseer. Hoeveel keer het ek al gesien ouers wat hartseer is oor kinders wat verkeerde goed doen, wat in die nagte rondloop en met verkeerde dinge die mekaar raak, wat geen dissipline het nie. En dan moet ek self ook dan sê, ek is jammer ma, baie keer het my ma gesê, gaan leer, dan moes ek eerder gaan leer het, want by sy leer dissipline. Nou sien ek 'n interessante ding, 'n ma wat seuns groot maak, so bietjie anderste as 'n ma wat dogters groot maak. Jy weet, as jy nou 'n paar laities groot maak, daai ma woel vir hulle, sy moet vir hulle woel, want anderste woel hulle vir haar. Jy weet, so, en ek sien dit. Maar weet jy, God het soveel genade met jou. En as jy vanmôre 'n ma is, en dan dink jy dalk terug en dan sê ek het dalk foute gemaak, daar's goed wat ek kan reggemaak het, dan wil ek vanmôre vir jou sê, God het genade met jou, en God wil dalk net weer vir jou 'n blom gee en sê, ek verstaan, jy's ook net 'n mens. En ons moet ook maar verstaan, jou ma het nie 'n lisensie gekry om ma te wees nie. Hoe leer die lewe ons wat om die regte ding te doen? En dankie vir al die ma's wat die regte goed doen, wat hulle kinders groot maak en die regte goed doen. Markus 3, kom ons blaai na Markus 3 toe. Nou, die Rooms-Katholieke kerk het 'n geweldige verering van Maria. As jy oral in hulle kerke kom, is dit groot verering van Maria. Ons weer aan die ander kant wil so half, ons wil nie oor haar praat nie, en dan mis ons baie keer goed. Maar weet jy wat gebeur eendag met Jesus? Jesus is besig om mense te leer, mense te bedien, en dan lees ons hier vers 31, Markus 3:31, dat sy moeder en broer en suster na hom toe kom, en daar is soveel mense, hulle kan nie by Jesus uitkom nie. En hulle stuur 'n boodskap vir Jesus, sê jou ma en jou broers is hierso, en dan lees ons hierso vers 23, maar hy sê vir hulle, wie is my moeder en wie is my broers? Wie is dit? En dan antwoord hy vers 34, en hy het die mense aangekyk, wat in 'n kring om hom sit en gesê, hier is my moeder en my broers, en elkeen wat die wil van God doen, is my broer en my suster en my moeder. So Jesus vat daai helde verering van Maria eintlik weg, en hy gee dit vir elkeen van ons. As jy vanmôre die wil van die Vader doen, as jy die wil van God doen, dan is jy vanmôre broer van Jesus, jy's suster van Jesus, jy's moeder van Jesus. En ek beleef dit in my eie lewe, dat baie mense is my broer en my suster en my moeder, omdat hulle juist die wil van die Here doen, omdat hulle doen dit wat God wil hê. Weereens, ons sê wat Maria sê, Here, laat u wil plaasvind in my lewe, laat u woord, dit wat u met my praat, laat dit plaasvind hier binne in my lewe. Maar vanmôre, terwyl ek hier voorberei, toe is of die Here net my praat, en besef, daar's mense wat sonder 'n ma groot geword het. En ek wil vir jou 'n skrif in die Bybel lees, in Jesaja 49 vers 15. En dan sê hy, kan 'n vrou van haar babietjie vergeet? En die profeet praat met Israel, en hy sê, kan 'n vrou van haar babietjie vergeet? Kan sy die kind wat sy in die lewe gebring het net so laat staan? Hy sê selfs, al sou so iets gebeur, sal ek jou nooit vergeet nie. Vanmôre sê die Here, al het jou ma jou dalk vergeet, dalk het jy in 'n kinderhuis groot geword, dalk was jy op die straat gelos, dalk het ander mense jou groot gemaak, dan sê die Here, ek sal jou nooit vergeet nie. Dan wil die Here sê, onthou, soos ek hierdie blom gee, ek sal jou nie vergeet nie.
En dan skryf hy verder, hy sê, ek het jou naam in my hand geskryf. As jy 'n tatoeëermerkie op het, daai naam, God sê, ek het jou naam hier in my hand geskryf. Ek kyk elke keer na dit. As ek my hande gebruik, ek sien jou. En dan sê hy, en ek dink die heeltyd aan jou mure wat so verwoes is. Hy praat met Israel, wat se mure verwoes is, die stad wat verwoes is. Dan sê die Here, ek dink die heeltyd daaraan. Ek dink die heeltyd aan jou hartseer, aan dit wat jy moes beleef het as kind, omdat jou ma nie daar was nie, of wat jou ma verkeerde goed gedoen het, dan dink ek aan jou kind, dan dink ek aan jou hartseer. Ons vorige gemeente was daar 'n ma gewees, vandat sy gehoor het sy het breinkanker, totdat sy oorlede was 30 dae gewees. Het was 'n groot skok, en ek kan onthou, dat sy het 'n seentjie en 'n dogtertjie gehad, daai dogtertjie was 5 jaar oud gewees. En daai arme kind het dalk nie altyd verstaan nie, maar baie keer hoe ek en my vrou dink aan daai kinders, wonder waar daai kinders in die lewe is. Hulle het 'n liedjie op daai begrafnis gespeel, wat ons tot vandag toe sal onthou, en dan dink ons daaraan, as ek as 'n mens is wat aan dink, dan moet jy vanmôre weet, dat God ook aan jou dink. Dan vanmôre, dat God ook daai seer ken. Moenie verdink, dat die Here niks daarmee te doen het nie. Ek dink ook nie, dis altyd die Here se skuld, as goed in jou kinderdae verkeerd geloop het nie. Maar weet jy, God wil jou weer 'n kans gee, dat jy 'n ma kan wees. God wil jou 'n kans gee, dat jy 'n goeie pa kan wees, 'n goeie ouer kan wees, dat God jou die geleentheid gee, om anders te wees, as dit wat jy beleef het, in jou kinderdae. En gee God daai geleentheid, om dit te kan wees. Nou die tweede voorbeeld, wat ek wil met praat oor Maria, en dis sekerlik die belangrikste, en dis Johannes 2 vers 5, jy kan soontoe blaai, en ek dink 'n mens moet dit onderstreep, Johannes 2 vers 5, nou wat hier gebeur het, is dat Jesus was nou al groot, hy het al net voor sy bediening, is hulle by 'n troue in Kapernaum, en julle ken die storie, die wyn het opgeraak, en Jesus se ma gaan na Jesus toe, en sê, luister, die wyn het opgeraak. Nou sê Jesus vir haar, luister, dis eintlik nie my tyd nie. Jy weet, dit gaan oor die bruidegom en die bruid, dis hulle dag, hulle moet gesien word, ek moet nie gesien word nie. En dan lees ons in Johannes 2 vers 5, en sy moeder sê toe vir die kelders, wat hy ook al vir julle sê, moet julle doen. Nou dink ek weer aan, Jesus eer sy ma, dadelik, hy draai nie om en doen nie wat sy ma vra nie, sy ma vra eintlik, Jesus doen iets hier aan, en dan doen hy iets daaraan. Nou wat vir my mooi is, dat Maria moes iets van Jesus geweet het. Maria moes die groot wordproses gesien het, dat wanneer Jesus iets sê, dan gebeur dit. Dat hy koning is. Sy moes dalk onthou wat die engel gesê het, en besef maar, hy is die seun van God. Ek wonder hoeveel keer het sy met Jesus gepraat oor wat gebeur het, daar by sy geboorte. Nou weet jy, ek besef, daar's nie een ma wat die geboorte van haar kinders vergeet nie. Dit is so groot moment, jy kan dit nie vergeet nie. Maar Maria, wat iets weet van Jesus, dan sê sy, hoor hoe mooi sê die boodskap, en sy ma vra die helpers toe, doen asseblief wat hy vir julle sê. Hoor jy nie hoe ma wat daar sê, ag asseblief, doen net wat jou pa sê. Doen tog net asseblief wat hy sê. En hier is Maria wat ons leer en sê, net dit wat Jesus sê, dat julle dit sal doen. Weet jy, Maria weet, as jy vir Jesus luister, gaan jou omstandighede verander. Maria weet, as jy vir Jesus luister, gaan jou hele lewe verander. Alles gaan verander. Jou hart binne gaan verander, omdat jy luister vir die Here. Nou dink ek, die belangrikste ding wat jy jou kind kan leer, maar die belangrikste ding is, leer om die stem van die Here te ken. Die belangrikste ding wat ons mekaar kan leer, is om die stem van die Here te ken. Dit wat God hier binne in ons praat. Daarom is die woord van die Here so belangrik, want as ek die woord van die Here hoor, en ek neem dit aan en sê, Here, laat dit my gebeur, en ek luister vir die Here, gaan jou lewe verander. Weet wat die snaakse ding is, dat dit wat Jesus vir ons sê, is partykeer baie snaaks. Ons verstaan dit nie, weet, hy sê vir die helpers, vat hierdie waskom en maak dit vol water, vat dit vir die hoofkelner en laat hy proe. Dit maak nie sin nie, Here, maar hoe kan dit wees? Maar weet jy, dit is juist waar ons geloof moet hê. Waar ons Maria moet sê, laat die woord plaasvind.
Sy besef wat gebeur as jy luister vir die Here, jou lewe verander. Dan vra Jesus se ma vanmôre vir ons, wil jy nie asseblief doen wat hy sê nie? Wil jy nie asseblief luister na Jesus, dat jou lewe kan verander nie? Vanmôre kan ons leer van Maria. Kan ons vanmôre saam bid, net daar waar jy nou is, net 'n oomblik jou oë sluit, en hoekom ek dit wil hê, dat jy net 'n persoonlike oomblik met die Here hê, en ek wil hê, dat jy die Here moet ervaar. Daar waar jy nou sit, kom ons bid saam. Jesus, vanmôre wil ek heel eerste vir al die ma's bid, en vir my 'n ma bid, dat u guns en u seën oor haar sal wees. Dankie dat jy haar bewaar en haar beskerm, en in die hand hou. So bid ek vir elkeen se ma's, dat hulle net beleef, dat God met hulle is. Maar Here, ek wil vanmôre vir elkeen van ons bid, dat ons ore sal oop wees, en dat ons sal luister vir die Here. Dat ons sal doen dit wat die Here sê. Dankie Here, dat U met ons vrede het. Dankie dat U met ons wil praat. Dankie dat U nooit stil bly nie. En ek bid nou dat ons sal U stem ervaar hier binne in ons hart, dat die woord van die Here sal luister, net ervaar dit wat die Here sê. Dankie dat U ons lief het, terwyl elke oog gesluit is. Net daar waar jy sit, wil jy nie vanmôre dalk 'n besluit maak en sê, ek gee my lewe vir die Here. Ek wil soos Maria wees wat sê, Here, laat U woord in my begin groei. Laat U woord oor my kom. Ek is beskikbaar. Dankie Here dat ons dit kan doen, en dankie dat U ons kan aanneem. Net daar waar jy sit, wil jy nie nou 'n besluit maak en sê, ja Here, laat dit werk binne in my nie. Ek ervaar in my hart, net daar waar jy sit, dat die Here praat en sê, jy moet dalk net 'n blom gaan gee. Om blom te gaan gee is partykeer 'n boodskap stuur, iets moois te doen. Wil jy nie iets moois vir iemand gaan doen nie? Wil jy nie vanmôre net gaan doen dit wat die Here sê, vir iemand anderste iets mooi gaan doen? Dalk is dit net 'n drukkie, dalk is dit net 'n mooi woord, wat dit ook al is, om net blomme te kan gee. Dankie Here dat U vir ons blomme gee. Dankie dat U ons lief het, en dankie dat U vrede oor ons is. In die naam van Jesus. Amen. Amen. Baie dankie dat jy vanmôre geluister het. En ek vra weer, sit jou ma se naam daar in die comments in, ons wil graag vir haar bid, en saam stem, en haar naam voor die Here noem. Nou ek wil nog een ding met jou praat, en dan wil ek begin om te sê, baie dankie. Jy weet, Paulus sit in die tronk, hy is toegesluit, hy is in lockdown, en ek dink in die tronk is baie moeilik, en hier is 'n gemeente, Filippense gemeente, wat vir hom iemand stuur om hom te help, wat vir hom kos stuur, wat vir hom geld stuur, wat hom net help daar waar hy in die lockdown sit. En hoor wat sê Filippense 4 vers 18 en 19. Hy sê, julle gawe is voor God 'n offer met lieflike geur, vir hom aanneemlik en welgevallig. Dan wil ek sê, dankie vir elkeen wat sy koevertjie hier in die posbus kom ingooi hier langs die kantoor. Dankie vir elkeen wat 'n oorbetaling maak. Dankie vir elkeen wat sê, maar ek wil gee. Ek wil 'n offer vir die Here gee. Nou, as jy 'n offer gee, as dit net lekker maklik gaan, dan is dit maklik. Maar ek besef, daar's mense wat dit moeilik het, maar hulle eer God. En hulle doen wat die Here sê. En dan skryf Paulus vers 19, en my God sal in elke behoefte van julle ryklik voorsien, volgens sy wonderbaarlike rykdom in Christus Jesus. Paulus sê, man, God is die rykste, en uit sy rykdom sal hy vir jou voorsien, en dat dit met jou goed sal gaan. En weet jy, dit gaan nie altyd oor die saad nie, maar dit gaan oor die vrug. Dit wat jy ontvang. En ek wil vir jou bid, dat dit met jou goed sal gaan. En net daar waar ons sit, kan ek vanmôre bid, en ons bid vir ons land se ekonomie, ons bid vir ons regering, en ons bid dat mense werk sal hê. Kom ons sluit ons oë. Jesus, dankie dat U vir ons voorsien. Dankie dat U binne in ons harte werk om te kan saai, en ek wil sê dankie vir elkeen wat gesaai het en gaan saai. En ek bid U seën en U guns oor hulle af, dat dit met hulle goed sal gaan en baie goed sal gaan. Dat hulle die rykdom van die Here sal beleef. Ek bid nou, Here, dat U vir hulle werk sal voorsien. Ons bid vir ons regering, dat die regering wysheid sal hê en die regte goed sal doen, die regte besluite sal maak. En dankie vir die vrede van die Here wat oor ons land is. Dankie Here vir U vrede,
en dankie vir u goedheid. En ek bid dat dit met ons land ekonomies goed sal gaan, dat mense werk sal hê. Dankie vir u liefde en u goedheid oor ons, in die naam van Jesus. Amen. Amen. Baie dankie dat jy ingeskakel het, en dankie dat jy deel van Fokus Deo is. Ons is 'n gemeente in die middel van Molly, en dit is vir ons belangrik dat ons die doel sal uitleef. God se doel vir ons is dat ons 'n verskil in mense se lewens sal maak. Dankie dat jy die tyd gemaak het om te kan luister na die boodskap. Dankie dat jy ingeskakel het. Jy's 'n great blessing. Geniet dit. Geniet die lewe. I lift my hands to the coming King, to the great I am. To you I sing, for you're the one who reigns within my heart. I will serve no foreign God, no any other treasure. For you are my heart's